So ek gaan nou so tussendeur gaan ek net gou-gou 'n bietjie verduidelik voordat ons kom by volgende se sessietjie en dan by die twee dan vanaand. Julle moet nou net onthou asseblief dat wat waarmee ons nou gaan besig raak vandag is die sogenaamde kruisseminar. Nou ons gaan net 'n deeltjie van hom doen, eintlik twee sessies. Dis die twee sessies wat ons in drie sessies gaan doen. Twee lesings eintlik in drie sessies. So ek rek die twee lesings wat ek gewoonlik gee die sonnaand en die maandagaand rek ek nou na sonoggend toe met 'n inleidende dat julle die lyn kan begin vang en dan vanmiddag twee sessietjies wat ons dan met julle gaan verder doen. So dis eintlik maar net twee sessies, jy weet twee lesings wat ons in drie sessies gaan doen as ons dit nou so vir julle kan verduidelik. Maar nou moet julle net onthou dat die hele ding is die kruisseminar. Waarmee ons nou al 21 jaar te doen het is kruisgesentreerde berading en dit moet julle net eers gou gehoor. Toe ek uit die gemeentelike bediening uitgegaan het, het ons 21 jaar gelede, amper 22, het ons hierdie bediening gestig, Losanti beradingsbediening. Maar in die loop van daai eerste 2 jaar het die Here met ons 'n baie spesifieke pad geloop rondom die hele beradingsmodel. Want daar's baie beradingsmodelle en tipe van beradings wat daar buitekant gedoen word. Maar ek het net elke keer geklik, maar ons mis die punt, jy weet. We are not playing the tune, we are playing around the tune, you see? En ek wil graag weet wat is die tune? En toe het ons om begin raak en daar was 'n groot stuk openbaring wat daar deurgekom het met die hele geskiedenis. Punt is net, wat ons nou mee besig is, wat ons voor mense neersit, is 'n kruisgesentreerde beradingsmodel. Ons noem dit ook die omgeruilde lewe, die exchange life, en julle sal dit vanaand in daai laaste sessietjie wat ons mee lees, sal julle dit beter verstaan. So, ons leer die kruis. We don't touch the cross, we teach the cross. We don't imply the cross, we apply the cross. Die hele bediening van ons berading vloei voort vanuit dit wat aan daai kruis gebeur het. En dit is wat ons vir mense graag wil verduidelik binne 'n beradingsmodel en julle gaan dit begin optel. So julle moet net onthou dat die lering wat ek gee oor die kruis word ingepas binne die konteks van berading van die pastoraat. Julle moet dit net hoor wat Piet nou sê en julle gaan sien waar by ons beginne. So ek gee nie, dit is nie 'n reeks dienste of Bybelstudies, jy weet, oor die kruis nie. Dis lering oor die kruis vanuit die skrifte, om dan vir jou dit te plaas binne die konteks van berading, van die pastoraat, sodat jy kan daai beradingsmodel begin, 'n kliek waarvan ons praat, vanuit die kruis toegepas. So ons hele teologie, wat ons toepas binne in die lering, as ons vir mense beraad, en as ek lesings gee, die hele ding het later van tyd seminaarvorm geraak, terwyl die span aangaan met die berading, is dat ons vir mense die dieptepunt en die werklikheid van die kruis wil leer. So, wat ons in die kruisseminaar doen, is dat ons gee vir jou sleutels waarmee jy jou binnewereld oopsluit, sodat jou binnewereld kan beginne verstaan word en sodat jou binnewereld kan uitgesorteer word in die lig van die kruis en wat daar gebeur het met jou binnewereld, sodat jou binnewereld kan beginne reg funksioneer. Jy sien, dis waar ons die lig laat val, die sleutels wat ons vir jou gee, wat ons hanteer. Net 'n stukkie en ons sal later van tyd sien by watter Sondag ons, as ons nou eers aan die einde weer terugkom, ons weer by julle kan wees en op dieselfde manier en dan gaan ons weer aan met die ander een of twee sessietjies en so gaan ons met julle op 'n Sondag werk eerder as met die ander wat ons in 'n week dan doen. So dit is wat ek net gou-gou wil hê. Dit sal net fantasties wees, vriende, as julle nou hoor wat ek sê vanoggend en ek gaan hom net op 'n sekere punt vat en hom los en vanmiddag asseblief 5:00 hier wees. Dat ons kan 5:00 beginne met die opvolg presies waar ons nou opgehou het vanoggend. En dan gaan ons 'n breek maak, dat ons gou net so 'n verfrissingkie kry, draaitjie loop en sovoorts. Dan kom ons weer terug vir die volgende uur en dan sal ons seker rondom 7:30, daar rond sal ons dan nou klaar maak. Dat julle dit net kan vang en net 'n kruks kan kry. Julle moet net iets vandag klik. Julle moet nou net begin 'n klik en daarmee wil ek hê moet julle loop vir die res van die tyd totdat ons nou weer by julle dan kom. Sal net baie goed wees as julle al twee hierdie sessies bywoon. Nou, kyk wat ons in hierdie kruisseminaar wil weet, hoor julle? Wat ons in hierdie kruisseminaar wil weet. Daai weet is nie akademiese kennis nie. Ek kom nou nie vanmôre na jou toe met 'n klomp akademiese kennis nie, want ek gaan nie vir jou dit akademies met my verstand aan jou verstand kan verduidelik nie. Dis onmoontlik. Hierdie hele saak lê in 'n baie dieper dimensie, dit lê in 'n ewigheidsdimensie. So met ander woorde, ons het die Heilige Gees nodig wat vir ons die geestelike verduidelik dat dit kan deurbreek na die siel toe van die mense en na ons die res van ons samestelling. So ons wil weet, maar deur 'n geestelike openbaring, 'n spiritual revelation, because you need a spiritual revelation.
vir hierdie saak waaroor ons vanmôre en vanaand praat, you need a spiritual revelation. Jy moet saam met gaan sit by die Heilige Gees om te sê, hierdie hele saak van die in Christus boodskap gegrond op die voltooide werk van Christus aan die kruis, sal u moet vir my verduidelik in 'n geestelike openbaring, 'n stap die hele lewe lang wat ek op hierdie aarde is, daai openbaringspad nou met my, want dit sal vir jou hele lewe lang vat op aarde, om dit te begin te klik en in die diepte daarvan in te kom. Hoor wat ek sê, dis heiligmaking. In Christus boodskap gegrond op die voltooide werk van Christus aan die kruis. Ons wil weet, wat wil ons weet? Ons wil weet, deur 'n geestelike openbaring, wat is die samenstelling van die mens? Hoe is die mens saamgestel? Die tweede ding wat ons wil weet, is wat is God se groot verlossingsplan? Wat is sy groot verlossingsplan? En dan die derde ding wat ons wil weet, wat is ons nuwe en ware identiteit? Ware identiteit, dit moet ons ontdek, want dit wil die mens allemaal ontdek. Julle is ook nie uitsonderings nie. Almal wil weet, wie is ek regtig? Dit lê aan die kruks en aan die basis van elke mens. En die vierde ding wat ons graag sal wil weet is, wat is wedergeboorte nou regtig? Nie oppervlakkig nie. En dat het net een terminologie is of een dingetje is wat ons van praat, ja, ek is wedergebore, maar ek weet nie wat het beteken nie. So ons wil regtig in diepte ingaan dan daarop. Begin en naby, wat is die samenstelling van die mens? Nou, ek dink die beste waarby ons kan begin, skrif waarby ons kan begin, 1 Tessalonisense 5:23. Onder andere, hoor julle, onder andere, ek ken die diepte en dit wat eindelijk daar so staan, daar is die hele klomp goed te sê, oor 1 Tessalonisense 5:23. Maar kom ons begin net daarso. Wat is die samenstelling van die mens? Paulus leer vanuit sy briewe, omdat het aan hom geopenbaar is. Hoor julle wat Piet sê? Dit is aan hom geopenbaar, en julle gaan het ook later van tyd beter verstaan. Dit is aan hom geopenbaar, daar is die hele stuk openbaring wat aan hom gegee is. Maar deel van hierdie openbaar, is dat aan hom geopenbaar is, wat is die samenstelling van die mens. Dit is deel van die openbaring. En ons moet die kennis van die openbaring kry. So met ander woorde, hy, wat my betref, is hy die beste sielkundige waar hy uitgeleef het. Want hy is die enigste bybelskrywer wat skryf oor die samenstelling van die mens. Hoe die mens saamgestel is. Hoe is die mens saamgestel? Hoor, gees, siel, liggaam. Hoor julle hoe ek het sê? Ek sê nie gees, siel, liggaam nie. Nee, hoor julle. Gees, siel, liggaam. Want siel, liggaam hoort by mekaar. Siel, liggaam is die geskape deel. Dit is wat ons sê, self. En wat is die som totaal van self? Siel, liggaam. Siel het te doen met jou denke, jou emoties, en jou wil. Liggaam het te doen met jou sintuie, wat dan eindelijk jou liggaam verteenwoordig, jou sintuie, met die biologiese bios, biologiese werking van die organe. Psychos is die ander Griekse woord vir lewe, wat beteken om te bestaan, nie net om organies dan te leef nie, maar te bestaan, deur te dink, deur te voel, en deur besluite te neem. En ons gaan het later van tyd, gaan julle dit baie, baie beter verstaan, wat dit betref. So, gees, sê liggaam. Nou vat nou net daai samestelling. Moenie daaroor redeneer nie, moenie argumenteer nie. Daar's baie debatterings daaroor, argumentasies daaroor, verskilpunte daaroor. Vat dit net wat ek nou vir jou sê, dat ons samestelling is geestelik, psigies, fisies. Hoor julle? Met ander woorde, die mens funksioneer as 'n eenheid, maar drievoudig. Hoor julle? It's a tripartal make-up of man. Eenheid, maar drievoudig, en die drievoudige het te doen met mekaar, staan in verhouding tot mekaar, en die een beïnvloed die ander ene, hoor julle? So dit moet julle net beginne begryp, gees, siel, liggaam, dit is amper soos 'n tafeltjie met 3 pote, en as ek die 1 pootjie uitbreek, dan kan die tafeltjie nie lekker staan, jy kan nie lekker funksioneer, jy wil net in mekaar in tuimel. So is dit dan 'n drievoudige samenstelling van die mens, eenheid, maar drievoudige samenstelling van die mens, wat ons eers al moet vat. Dit moet ons sê. En, voordat ek het konkludeer, voordat ek die tweede puntje net gou genoem, en, 2 skrifte wat ons by mekaar sit. Hebreërs 4:12. Saam met, hoor julle wat Piet sê? Saam met 1 Korintiërs 1:18. Daai 2 skrifte lees ons altyd by mekaar. Hebreërs 4:12, saam met 1 Korintiërs 1:18. Nou, ons het nie 'n sekerheid wie die Hebreërsbrief geskryf het nie, maar die boodskap is Paulus en so, dis net sowel hy daai brief geskrywe. Hy het dit baie moontlik nie fisies geskryf nie, maar een van sy sekretaris, ou Tertius of een van die ouens, het hom geskrywe, en terwyl hy dikteer. Maar die boodskap is fantasties, die boodskap is precies dieselfde wat hy in sy 13 briewe beskrywe.
En daarom sê ons maar baie kere, daar is 'n 14e brief en dat is Paulus' brief en dat is Hebreërs. Maar ons is nie heeltemal seker daarvan nie. Maar in Hebreërs 4 vers 12 skryf hy dan, nou kom ons sê, dat kom uit die hart van Paulus en uit sy mond uit. Praat hy van die logos, die boodskap. Jy sien die boodskap, die woord. Die logos is die Griekse woord. Hy praat daarvan in Hebreërs 4 vers 12. Maar in 1 Korintiërs 1 vers 18 gebruik hy daai selfde woord, die boodskap, of die woord, of die logos. En dan beteken die woord the substance of the message, die inhoudelike, die werklike inhoudelike van die boodskap wat ek bring. Nou wat is die inhoudelike, die werklike inhoudelike van die boodskap, the substance of the message? Wat is dit? Die kruis. Jy sien, as jy hierdie twee by mekaar kry, dan kan ons nou sê, hoor jy, kan jy sal sien die diagram daar, waar die kruis nou verkondig word. Nou kry ons die onderskeid tussen gees en siel. Hoor julle wat Piet sê? Nou kry ons die onderskeiding tussen gees en siel. Om 'n baie spesifieke rede natuurlik. Daai onderskeid tussen gees en siel is nie vroeër gemaak nie in die Ou Testament, die Ou Verbond nie. Van Adam dwars deur op tot by Christus het die ouens geleef in 'n sielsdimensie. Dis 'n driedimensionele dimensie. Dis maar 'n stoffelike, dis hier onder die lyn. Hulle het nie die onderskeid gemaak tussen siel en gees nie. Maar hulle leef in 'n sielsdimensie. Wat sê die psalmdigter kortkort? My siel dors na u, my siel hunker na u, my siel is op u gerig. Maar dan maak hy komma en net daarna dan sê my gees. Hoor julle? In Hebreërs wat nog altyds in Malachi kom hy nogal lekker sterk uit met gees. Maar toch kan jy sê, nou praat jy alweer van siel. Nie heeltemal 'n lekker denke en 'n begrip gehad rondom die hele saak van gees nie. Hoor julle? So hulle het nie daai onderskeid gemaak nie. Maar nou, hoor wat ek sê, nou dat die kruis verkondig word, dis na die kruis, nou kry jy die onderskeid tussen gees en siel. En daai onderskeid word met 'n baie spesifieke rede gemaak. So, jy moet weet wat is gees en jy moet weet wat is siel. En jy moet weet wat in jou gees gebeur en jy moet weet wat in jou siel gebeur. En jy moet weet wat er een staan met wat er een in verhouding en hoe die een die ander een beïnvloed. Jy moet dit weet. Dit is daai kennis wat gegee word van hoe jou hele binnenwêreld werk. En dit moet jy nooit die mekaar laat hardloop nie. Jy moet nie gees en siel die mekaar laat hardloop nie, dan val jy vas. Dan gaan jy een of ander tyd vashak en as jy vashak, gaan jy uithak. Jy sien, so jy moet daai lyn, moet jy regtig baie goed kry. Daar het ons dit nou. Wat is die samenstelling van die mens? Gees, moet ek vir julle geleer? Julle sit en kyk vir my soos 'n koei na 'n nuwe hek. Kyk vir my, praat my. Gees, siel, liggaam, né? Samesel. En sien, nou kyk julle weer vir my soos 'n bok na 'n nuwe kraal. En wat die kruis nou verkondig word. Nou kry ons die onderskeid tussen gees en siel. En jy moet daai onderskeid handhaaf en jy gaan sien hoe dit ontwikkel ook veral na vanaand toe. As jy dit nou het as so inleidende, dat ons net ons, jy weet, ons fundament net kan regkry. Nou kan ons kom om te begin om ietsie van die groot verlossingsplan wat God gehad het aan julle te begin verduidelik, eindigende by die laaste lesentjie vanaand en by die ander gaan ons dan weer aan. Twee skrifte. En daai twee skrifte moet jy weer saamlees. Kolossense 1 vers 26 en 27. Ek wil nou net hê, ek weet dit klink saparig. Maar sê dit net asseblief saam met my hart op. Wat is daai twee verse? Asseblief vriende, hoor nou, julle sal nooit raai hoe verskriklik belangrik is dit wat ek nou vir julle sê nie. Hoor julle? Kolossense 1 vers 26 en vers 27. Hou vas, saam met Efesiërs 1. Hoor julle? Kolossense 1 Efesiërs 1 vers 4 en vers 5. Wat is daai Efesiërs storie? Sê vir my, praat met my, hardop. Luister, hierdie twee skrifgedeeltes moet jy altyd saam lees. Hoor julle? Kolossense 1 vers 26 en 27. Saam met Efesiërs 1 vers 4 en vers 5. Net gou sprong, want ek moet myself altyd so keer, want as ek oor hierdie goed begin te praat, dan gaan ek sommer op 'n syspoor. Dis vir my kruksagtig belangrik, ek het 'n hele seminar daaroor gaan uitwerk. Hoor wat ek sê. Waar begin jy jou Bybel te lees? By Efesiërs. Jy begin jou Bybel nêrens anders te lees as by Efesiërs nie. Efesiërs
62 na Christus geschreven, samen met Colossense. Samen met Colossense. Colossense ook 62 na Christus, deur Paulus geskryf. In Efesiërs Colossense hanteer hy sy theologie. Punt. Plus. Niks nie. Net het, punt. Sy hele boodskap wat hy noem, my gospel, my evangelie. Daar werk hy vir hom theologies uit. Ek sal net nog enetjie wil bysit by dit. Galatiërs, maar hy is 52 na Christus al geskryf al. En daar hanteer Paulus nog die thema wet en genade. Hoor julle? Maar ek wil hom graag daarby sit, want julle sal sien hoe ek hom gaan aanhaal, baie keer uit Galasiërs uit. Ons moet hom 'n bietjie daar in die geskiedenis gaan haal, en eindelijk langs hierdie twee te sit. Jy begin dus by Paulus se briewe te lees, en jy lees terug in die skrifte aan. Jy lees dus vanuit die vervulling na die skadu toe. Om te sien hoe dit gebeur het, sodat hier 'n groot vervulling kon plaasvind van 'n verskriklike groot saak. Dis wat ek vir julle wil deurgee, wat daai groot saak is. Hoor julle, daarom begin jy by Efesiërs, maar jy moet Kolossense saam met Efesiërs lees. Selfde tyd geskrywe, aan mekaar eindelijk geskrywe, net aan twee verskillende gemeentes. Hy maak sekere Griekse aanhalings in Kolossense wat hy in Efesiërs net so herhaal. Dis die tweelingbriewe van Paulus in die kerkgeskiedenis staan het bekend as die tweelingbriewe van Paulus. Hoor wat Piet sê, as jy Efesiërs dus lees, lees jy onmiddellik Kolossense. Ga nou vir 'n maand en lees ten minste uur per dag Efesiërs Kolossense. Lees hom net, lees hom hardop. Wat se vertaling jy ook nou al wil, lees hom hardop. Net lees hom net, vir 'n maand lank. Begin en kyk wat gebeur. Dan ga jy begin agterkom waarvan Piet praat, in hierdie drie sessies vir dag en later van tyd met julle. Soos die ou tannie nou die dag waar ek was in 'n gemeente vir my bel, hulle was die laaste gemeente in die hele 6 weke optrede, en ek was net so 'n week weer terug in die, of binne die eerste maand terug weer by die huis, toe bel die ou tannie vir my, sy sê, ek was by jou kruisseminaar gewees by daar, ek sê, ja tannie, wie, ek kan nogal vir jou onthou, sy sê, luister, ek het nou gemaakt soos jy gemaakt het, ek het nou spesifiek nou Efesiërs en Kolossense gaan lees, en weet jy, ek kom nogal achter dat Paulus sê ook nogal wat jy sê. Hoe fantastisch, hoor julle wat ek praat, nee? Gaan kyk, dan gaan julle sê, maar my mag nie, hoeveel mense bel my dan om te sê, maar my wêreld, die standaard, ons het nog die hele tyd misgelees, soos wat ek dit 36 jaar met al my theologiese opleiding en witdassie en toegatjie en alles misgelees het. 36 jaar van my redding in 63 tot in 99, toe breek die ding vir my eerste keer deur. Toe klik ek, ek het Kolossense 1 vers 26 en 27 misgelees, want in my hele theologiese opleiding en prediking en kerklike en you name it, is het nooit aangehaal nie, is het nooit verduidelik nie. Wauw, hoor julle, ek wens as julle dit net wil vat, Kolossense 1 vers 26 en 27, saam met Efesiërs 1 vers 4 en vers 5, is die twee skrifte, wat die hoogtepunt is van Kolossense brief, hoogtepunt, dieptepunt van die Efesiërs brief, en wat die wentelpunt is van al die skrifte wat ons het. Hoor julle wat ek sê? Dit is die wentelpunt van die hele Bybel. Die hele Bybel wentel om Kolossense 1, 26 tot 27, Efesiërs 1 vers 4 en vers 5. Hy wentel om, dis waarom ons skrifte het, wat ons noem die Bybel. En dis die boodskap wat aan Paulus gegee is, wat ons moet raakvat, dis die kruks van die kruks. As ons hom mis, we are playing not the tune, we are playing around the tune. Hoor julle wat Piet sê? Nou, ek gaan vir julle aanhaal, uit die King James version. Man, die ou King James was, en hy vat vir hom direk uit die Grieks uit. Kolossense 1 vers 26, wat staan daar? Hy sê, even the mystery, kom ons stop net eers gou daar. Ou vertaling, verborgenheid, nuwe vertaling, geheimenis. Griekse woord, mysterion. Mysterion beteken geheim. Paulus sê, dat was 'n geheim. En daai geheim is nooit geopenbaar nie. Daai geheim kom vanuit God, vanuit sy hele wese, en daai geheim kom van voor die grondlegging van die wêreld. Wow! Daai geheim is ewigheid. Daai geheim is deur al die geslagte, deur al die dispensasies, en deur al die generasies, nooit ooit geopenbaar nie. Van Adam tot op Abraham, nooit geopenbaar nie. Van Abraham, toe hy 1700 jare pad gestap het met die volk van Israel, deur 5 verskillende tydperke heen, nooit geopenbaar nie. Len die profetiese boeke, nooit geopenbaar nie. Nooit geopenbaar deur Jesus van Nazareth,
aan die Joden nie, want hij het gekom specifiek voor een specifieke boodschap aan die Joden. Hij het so nou en dan met die heidene gepraat. En natuurlijk die lijn deur die kruis deurgetrek naar die heidene, ook julle sal sien. Maar hij het in die eerste plek gekom voor die huisgenote van sy volk. Met andere woorden, die volk waar het hy geboor is, vir Israël. Net tot op een sekere punt trek hy die sluier. Nooit geopenbaar aan Petrus als die eerste apostel van die Pinkstergemeente in Jerusalem. Het was een Pinkstergemeente. Een Pinkstergemeente nog onder die wet, ja. Maar nooit geopenbaar aan die eerste apostel van die Pinkstergemeente, Petrus en die ander apostels. Nooit nie. Wanneer is hierdie groot geheim, hierdie mysterion, wanneer is het voor die eerste keer geopenbaar? Wanneer? Toen het aan Paulus geopenbaar is. Paulus was die uitverkore werktuig van genade. Hij was die apostel van genade, uitverkies as een werktuig specifiek vir hierdie taak, want Vader God, glo ek, het een dogmaticus het hy gesoek en het hom waarachtig gekry in Paulus. Paulus, toe dit aan hom geopenbaar is, het hy hierdie boodskap wat hy noem, my gospel, my evangelie, wat hy direct vanuit die hemel gekry het, het hy nou beginne verkondig, en dit is vir daai evangelie wat hy vervolg is, en dit is vir daai evangelie wat hy doodgemaak is. Dit was die doring in sy vlees gewees, wat vir hom ontzettende pijn en leiding gebring het. Kom hier die man Paulus op 20-jarige leeftijd vanuit Tarsus, Klein-Azië, huidige Turkije aan in Jerusalem, plus minus 20 jaar oud. Geniaal slim, briljant, onbeskryflik, onnodig slim. Hy was heeltemal onnodig slim. Briljante brein gehad. Kom hy nou om die hele saak van die Judaïsme te kom bestudeer. Dit is alles te doen met die theologie en die lewe en die kultuur en die godsdienst van Israël. Onder Gamaliel, professor Gamaliel se begeleiding en aan sy voete te kom sit. Toe die groot mysterie aan hom geopenbaar is, was Paulus al vir tussen 13 en 15 jaar in die leerskool van professor Gamaliel. Fanaties oor die saak van die Jode. Fanaties oor die hele theologie. Judaïsme van die Jode. Hy is so mense wat wegbreek van die Judaïsme, achter een of ander rabbi of een ding aan, sou hy dood eenvoudig doodgemaak het en hulle vervolg het, as hulle enigszins die Joodse volk sy hele theologie gaan. En hier is nou een klompie mense van die weg, en hulle is irriterend, want hulle breek nou weg van die Judaïstiese leer, so hulle word doodgemaak, hy vervolg hulle dood eenvoudig. Nou wil hy sy campagne een beetje uitbreiden naar Damascus toe in Syrië, want daar is ook een klomp van hierdie mense van die weg. So hy gaan nou naar die hoëpriester toe, alle wereld, jy weet, hy gaan sommer nou hoog op, sommer direct naar die hoëpriester toe, want hy klop aan die deur van die Sanhedrin, die hoogste Joodse raad, om eindelijk daar so een beetje sy merk te maken en in te kom in die hele saak. En dan krijg je nogal toestemmingsbrieven, aanbevelingsbrieven van die hoëpriester, dat hy kan gaan naar die synagoges in Damascus, zodat hij hierdie mense van die weg kan vang en hulle vir hom kan help om hulle te vang, zodat hij hulle kan geboeid terugbring naar Jerusalem toe, om wat met hulle te maak? Dood te maak. So hier vertrek hy nou op sy tocht. Maar vrienden, dit is op die pad naar Damascus toe, waar hier iets geweldigs gebeur. Ons lees het maar net als een stukje geschiedenis. Maar hier gebeur iets geweldigs. Hoor wat Piet sê. Dis die verheerlikte Christus, wat om daar, op die pad, aan Paulus openbaar. Vanuit die woonplek van die Vader, die derde hemel, van die Shekinah lig waarvan die Oude Testament praat, van die directe teenwoordigheidsglans, Shekinah lig van God, afskiet op hierdie man. En vir hom blind maak, vir drie dagen om teen die grond neergooi. Hij komt niet daar om die groot mysterie aan hom te openbaar nie. Hy openbaar homself eers aan Paulus. Die verheerlikte Christus openbaar hom daar aan Paulus. Dat hy hom sommer net daar oorgegewe maak. Want hy het hier geweet. Hier word vanuit die troonsaal van God self nou met my gehandel. En ek word opgepluk in die woonplek van die Vader. En die directe goddelijke tegenwoordigheid van hom. En die verheerlikte Christus wat as dan die een aan die rechterhand van die Vader sit. Want sy werk is afgehandel. Hy sit daar. Bring het om onder die bediening van Ananias in Damascus, in Syrië.
Dis 'n Pinksterbediening wat hierdie man aan hom doen. Hy lê vir hom die hande op. Dit lei tot sy eie redding, tot sy doping met water, doping deur die Gees. En toe hy klaar was, dat hy hierdie bediening ontvang het en sy oë gaan weer open. Wow. Hierdie groot ding met hierdie ou nou gebeur. Nou gaan hy, hoor wat ek sê, nou gaan hy, alles gaan jy lees in die Galasiërsbrief, nou gaan hy in die Arabiese woestyn in. Hy het hom nie gewend, sê hy, tot vlees en bloed nie, maar Jesus Christus het vanuit die hemel self aan hom nou hierdie openbaring gegee in die Arabiese woestyn. Dan gaan hy nou in die hele Arabiese woestyn in. En Damascus is deel van die Arabiese woestyn. En hy vat vir hom al meer suidwaarts, af, vat hy vir hom. Hy vat vir hom in die Arabiese woestyn in, waarna toe vat hy hom. Want dat vat hy om, in die Arabiese woestijn. Wat verklaar en openbaar hy juist daar in Galasiërs? Want dat vat hy om? Hy vat vir hom na Sinai toe. Die berg van die wet. En hy vat vir hom na die geslaande rots, wat daar gestaan het, waar hy die levende water gekom het. Dis die plek van die oud-testamentiese Moses. Toe hy gaan wegkruip het vir 40 jaar in Midian, en later van tyd lei hy sy volk uit die slaafhuis van Egypte, terug naar die beloofde land toe. Dis in die omgeving waar hy nou vir Paulus bring, om vir hom nou hier op te stel, tussen sand en klip. En hy is bezig om hierdie groot openbaring aan hom te laat uitrol vanuit die hemel oor hierdie man. Dit rol net oor hom uit. Daar was toe al die tyd een geheim, maar hierdie geheim is nou uit. En alles wat begin gebeur het, van die begin af, van die skepping af, dwars deur die hele geskiedenis wat God geskryf het, het een spesifieke doel gehad, om dit wat hy as 'n plan gehad het, nog voor die grondlegging van die wêreld, nou geopenbaar te kry, van wat het regtig beteken, en wat het is. Dit word aan Paulus in jare geopenbaar. Dit waarmee jy en ek nou vanoggend in 'n sessietjie, en vanavond in 2 sessietjies gaan praat, jare aan hom geopenbaar, oor 'n tydperk van jare, in sy diepste detail, rol dit vanuit die openbaring van God self aan hierdie man, bring hy hom later weer terug na Damascus toe, vir 3 jaar nog weer in Damascus, in afsondering, niemand by hom nie, en is die Here God vanuit die hemel besig om met hierdie man te werk, en hierdie hele saak vir hom deur te gee, en helder, verfrissend, nuut blyheid in sy binnewereld in. Nou gaan hy na daai 3 jaar, nou sit al jare, amper wil ek sê wat hy net verdwyn het, kom hy nou vir die eerste keer weer terug na Jerusalem, vir die eerste keer, en vir die eerste keer ontmoet hy vir Petrus, en hy gaan sit 15 dae by Petrus, wat denk jy, het hy met Petrus bespreek in 15 dae, sê jy vir my, Petrus, daar was toe al die tyd, 'n geheim, maar weet jy wat, die geheim is uit. Kom ek sê vir jou, wat is die geheim? Wow, kom ek sê vir jou, ek hoor hom, ek sal eendag met Paulus op hier kontroleer daaroor. Maar dat hy vir Peter sê, yes, ek hoop hy het vir hom gesê. Peters, weet jy, wat met jou in die ander 120 ouens die dag met die uitstorting van die Heilige Gees gebeur het? Besef jy wat regtig met julle daar gebeur het? Kom, ek wil nou vir jou verduidelik wat daar gebeur het. Wow. Ek sien vir Peter se mond hang oop. Ek wonder of Peters, ek sal dit weer met hom kontroleer. Ek wonder of Peters nie gedink het. Ja, ek wonder of hierdie man daarom die waarheid praat het. Hy sê hy kry dit van die Here en hy kry dit vanuit 'n openbaring van uit die hemel deur Jesus Christus self. Ek wonder, is dit nie maar sy eie goetertjies nie, want juste, dis hom groot goed hierdie. Lei Petrus later vir Paulus nou in die kerk, en hy wat 'n vervolger is, is nou 'n navolger, maar Petrus keer terug na die evangelie van die wet, en Paulus begin om die evangelie van genade te verkondig, en hierdie twee staan later van tyd direk teenoor mekaar, in 'n hengske botsing, wat het uitloop op hulle woordestryd. Gaan kyk 'n bietjie wat sê Paulus eintlik vir Petrus in Galasiërs 2, nie in Handelinge nie, in Galasiërs 2. Maar gaan kyk jy wat sê eintlik daar vir Petrus. Wow. En dat hy nou na die sinagoges toe gaan om aan die Jode hierdie misterie te gaan verkondig. Wow. Hulle jaag hom weg. Hulle wil hom doodmaak. Hulle sê ons wil niks weet van hierdie boodskap nie, want dit kan nie waar wees nie.
Ek kan nog nie eens daarby uitkom nie, want ons gaan net by die kruks kom. Hoor nou, van dat die groot mysterie aan hom geopenbaar is, toe hy weer begin in functionering kom van omtrent van Handelinge 13 af, dwars deur tot by Handelinge 28 vers 28 King James Version, gee God aan daai tydperk nou vir Israel die kans om nou hierdie boodskap te hoor in Jerusalem en omgeving en in daai hele gebied wat hy bedien het. Maar dan kom Paulus by die punt Handelinge 28 vers 28 om te sê dat Israel het nou deaf, dumb en blind geword. Hulle sien nie. Hulle wil nie hierdie hele boodskap vat nie. Die kerk van my dag, die hierdie Pinkstergemeente van Petrus hierso in Jerusalem, is 'n klomp Jode wat Jesus nou aanvaar het as hulle Messias. Is belangrik wat ek nou sê. So hulle gee my net so al my dae, want hulle bly onder die besnijdenis in die wet tot 70 na Christus, so die hele Jerusalem verwoes is deur Titus. Het hulle nog al die tyd vasgehou in daai seremoniele wette van Moses. Toe dit eers begin verdwyn. So hulle wil nie hoor wat ek sê nie, hulle gee my al my dae, hulle vervolg my, die volk Israel wil my nie hoor nie. Waarna toe gaan ek nou? Na wie toe gaan ek nou? Vers 27, kruksagtig belangrik. Nou gaan ek na wie toe? Die heidene toe. En hoor wat Piet sê, vir die eerste keer in die geskiedenis van die wêreld en van die mensdom, het die heidene nou 'n evangelie. Hulle het nog nooit 'n evangelie gehad nie. Nou het hulle hom. Want hierdie evangelie van Paulus, die finale evangelie, hoor julle wat ek sê? The final gospel, daar gaan nie weer 'n evangelie na hierdie evangelie wees nie. Is bestem. Van voor die grondlegging van die wêreld. Vir die heidene. Wow! En weet julle, elke keer wanneer ek dit sê, dan sê ek, halleluja! Hoekom dink julle sê ek halleluja? Want as ek nou so vinnig deur julle kyk, dan lyk dit nie asof een van julle kom vanuit die Jodendom nie. Waar kom ons? Vanuit die heidendom. Hier sit die vrug van Paulus se werk. Sit hy nou sy voet op Macedoniese grond deur die poort van Troas, die hele Europa, Europese gebied. In hoeveel sending reise wat hy daai bestaande wêreld van hom deurwerk, totdat hy later van tyd gaan staan aan die uiterste eindes van sy wêreld in Rome voor die keizer van Rome met my gospel, my evangelie. Wow. En wat is die kruks samenvattende van hierdie evangelie? Wat is dit? Van die mysterie. Laaste reeltjie vers 27, hier kom hy. Dis die wentelpunt van al die skrifte. Dis die wentelpunt van die lering. Dis die wentelpunt van die hele saak van die mysterie. Dis die inhoudelike kruks, kernagtige, fundamentele, basiese van die groot mysterie. Wat is dit? Christ in you, the hope of glory. Vers 28, hom, beklemtoon het, hom, verkondig ons Christus in julle. Romeine 16:25. Ons verkondig aan julle nou die prediking, die boodskap van Jesus Christus according the revelation of the mystery. Hoor julle? Ons bring aan julle die boodskap van Jesus Christus, ja, maar ooreenkomstig die openbaring van die mysterie. Wat is die wentelpunt? Die mysterie. Ah. En julle moet net terloops daai woord according, ooreenkomstig, moet julle tog net asseblief 'n bietjie vashou, want julle gaan sien, as ons nou vanmiddag 5:00 daaraan weer raak, waar kom ons dan uit? As die Engelse daai woord so vertaal, according, dan beteken dit alles wat God in werking gesit het om hierdie mysterie nou geopenbaar te kry. Al sy handelinge, al sy aktiwiteite, wat hy nou in werking gesit het, sodat hierdie mysterie, wat kom van voor die grondlegging van die wêreld, nou in plek gestel kan word, geopenbaar kan word en geïmplementeer kan word, al sy aktiwiteite, according the revelation of the mystery. Wow. Weet julle, waar bring dit nou vir jou en vir my nou vanmôre uit? By twee verskriklike belangrike vrae. En wat is dit? Twee belangrike vrae. Eerste vraag.
Wat bedoel Paulus met die uitdrukking Christus in julle? Net gauw gehoor, net gauw wat ek sê, as ek myself onderbreek. Die groot mysterie is nie Christus nie. Die groot mysterie is Christus in julle. Hoor julle? Daarom, wat bedoel Paulus met die uitdrukking Christus in julle? En die tweede vraag is, wie is Christus in my? Daar is ek. Dit is die twee groot vrae waarby ons nou uitkom. So, om die antwoord op die twee vrae te kry, moet julle nou eers wacht vir vanmiddag 5:00. En dan gaat ons deurwerk na julle toe, na een dieper vraag ook nog, een derde vraag, en aan die einde van vanaandse sessie, nadat ons een verfrissingkie gehad het, gaan ons die drie vrae beantwoord kry. Ons moet dringend een antwoord op die drie vrae dan kry vanaand. En dit gaan vir julle tamelike besige, weet, tydjie besig hou, as een gemeente, waar het gaan deurwerk, en julle as individue, om te gaan kyk daarna. Wat bedoel Paulus met die uitdrukking Christus in julle? En wie is Christus in my? Wow. En dan wil ek ook nog net gauw sê, as ons een breek maak tussen die twee sessies vanavond, moet julle asseblief nie na die eerste sessie toch gaan nie, en dit so beplan, ek gaan nie die eniekie by en dan gaan ek uitglip nie, asseblief nie, moet nie dit doen nie, ons gaan julle vertrou daarmee. Dit is net rechtig om vir julle kans te gee, net om julle bene te rek, draaikie gauw te loop en ietsie te drink, en dan begin ons dadelijk weer, die momentum wil ons graag behou, asseblief, ek vraag dit vir julle baie mooi. Ok, daar het julle, wat is die eerste puntje geweest? Wat is die eerste punt? Wat ons graag wil weet. Wat is het? Praat met my. Moet nie daar kyk, jy kyk vir my. 1 Tessalonisense 5:23. Praat my. Wat is die eerste punt? Wat ons graag wil weet. Wat is die? Nee. Nou vang ek julle weer heeltemal uit. Die heel eerste punt. Wat ek gedoen het met julle. Wat ons geteken het in kringetjies en goedertjies. Samenstelling van die mens. Samenstelling van die mens. Hoor julle die woord? Samenstelling van die mens. Gees, siel, lichaam. En, waar die kruis nou verkondig word, kry ons nou die onderskeid tussen gees en siel. Maar wat is die eintlike groot woord van hierdie oggendse sessie? Begin met die M. Die groot mysterie. Dankie, sissie. Mysterie. Die groot geheim. En wat is die groot geheim? Wat is die groot mysterie? Christ in you. Aan wie geopenbaar? Paulus. Paulus' my gospel. Dis waarmee ons nou bezig is. Dis die evangelie wat nou verkondig moet word. Nie een klomp mens gemaakte, commingled, vermengde evangelies nie. Hoor julle? En dis die uitdaging waarvoor ons nou vanaan gaan staan om dit deurgehaak te kry.